Hallo julle. Welkom vanaand by Rolien's Rendezvous. Vanaand rendezvous ons by iets nuuts in Pretoria, genaamd Sitkamer Theater. Dis iets opwindends, niets lekker, amper soos toe my ma Wi-Fi ontdek het. Verskriklik opgewonde en opwindend. Goed, vanaand is my gas Marcus Palmer en Dewald met 'n silent D heel agter aan die einde. So dis eintlik Dewald. Goed, julle? How's it? Ek wil julle hoor. Sitkamer Theater. Wat behels dit alles? Sitkamer Theater in essensie, in sy essensie is groot woorde, né? Ek verstaan nie mooi nie, maar Ja, in sy essensie is ons bring die teater na die mense toe. So in jou sitkamer, right there, right now, jy weet. So teater in jou sitkamer. Ja. Intiem. Intiem en Intiem. persoonlik, ja. Soos 'n magazine. Mm. Lekker. Goed. This is the story about me. This is the story of Benjamin Walt. Dewald met 'n silent D, ek wil by jou hoor. Wat dink jy volgens jou in vergelyking met gewone teater is voordele van sitkamer teater? Jy ontmoet jou akteurs, jy Ja, jy kan saam met jou akteurs koffie drink. Ja, daai van jy ja. skep 'n verhouding wat jy nooit voorkry met in 'n teater nie. Jy Voordele daarvan, jy hoef nie petrol te betaal nie. Okay, jy is in jou sitkamer. Jy hoef nie parkering te betaal nie. Daai R13 per Staatsteater, cancel. Ja. It's out, it's done. Alright. En dan wat se voordele is daar nog, Davey? Kom, kom, kom. Nee, daar's baie voordele, is lekker. En jy kry kos. En jy kry kos, daar's Jy kry wyn. kos, Jy soos kan in- ja, jy kan jy in jou kry sitkamer kos. sit en eet en 'n show Ek hou kyk. daarvan. Ja. Ja, en Sit jy die TV af en kyk die show. Jy het die lekker voordeel van 'n sitkamerteater is so op 'n langtermyn dan volg jy die mense oor wat hulle volgende gaan doen en ek dink ja, jy bou 'n brand. Dit is amazing. So dis regtig goed. Dis amper soos in die ou dae. Mense kom nader aan mekaar, closer sonder die TV. Lekker, nee. Ja. As ek verkeerd. Jy's korrek. Ek's korrek. Dit Lekker. is soos wanneer jy TV kyk, dan sien jy die akteurs of hierdie karakters, maar nou is dit soos in real life Reg voor jou, you can tell. voor jou, mense voor jou. Ek hou Jy kan van soos aan hulle raak. Dis regtig nice. Ja. Ek raak nou so opgewonde. Wow. Okay. Kom hier. Die teikenmark. Wie sou julle sê is die teikenmark of is dit almal? Nee, ek dink dis maar families. Ek dink dis die lekker ding. Ek dink nie jong mense gaan noodwendig as jy 'n pasgetroude is, gaan jy nie noodwendig in jou klein flat iets hê nie. Ek dink is families met lekker groot sitkamers. Wel nie regtig, dit hoef nie te groot te wees nie, maar lekker groot sitkamers. So dis maar familie teikenmark en dis ook maar vriende en familie tipe ding, jy weet. Ja, gesinne, daai tipe ding, ja. Dis lekker. Een nadeel dan is ongelukkig dat jou huis moet skoon wees. Ja, ongelukkig. Nee. Maar as jy Ja, Judith moes vanochtend ingekom het voordat ons kom show. Ja. Dis As jy okay. as dit veilig is, is dit fine. Soos Ja. in you mingle it, improv. Ja. So Marco, nou 'n laaste vraag. Jy trek nou Kaap toe. Ek doen. Die land van die belowenis. Ja, beloofde land. Die beloofde land. Marco, vertel ons meer. Ek sien uit, ek gaan obviously vir werk, wat ek baie voor dankbaar is en baie opgewonde is oor, maar ek gaan vir werk, ek gaan aan 'n nuwe sepie skiet in die Kaap. Soos 'n badseepie. En ek trek actually môre, ek gaan môre ry, môre is Sondag, so as die video eers Maandag gepost word, dan is dit verby. En dan is ek volgende week vir die Silverskerm Filmfees daar en dan is ek permanent in die Kaap. Ja, en dan Permanent. run hy dit in die Kaap en ek doen dit hier in Pretoria. Amper en, soos 'n franchise. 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 Die Dis franchise lekker. beweeg na Kaap toe. Ja, en Dis as lekker. iemand dan Durban toe trek, jy weet dan. Dan kan ons Ek sal volunteer as tribute. Ek dink dit sal Ek dink werk. dit is cool. Baie. Ek kan nie vlug nie. Dewald met 'n silent D. Wat is volgende vir jou? Is jy enigiets spesifiek of wil jy net jou boodskap vir mense daar buite? Ek dink wat volgende is, ek is nou besig om 'n teks te skryf wat ek teen die einde van die jaar saam met hom wil doen, saam met Mark wil doen in die Kaap. Die storie se naam is Broers. Dit gaan oor twee broers. Die een seun is 'n vertraagde seun en die ander een, ja, ek wil nie bietjie uitbrei daaroor nie. Julle kan sien. En dan my volgende produksie is met jou wat ons gaan begin Regtig? skryf. So julle kan dit Regtig? En nou, ek wag nou net vir ja, om te kyk vir ietsie wat na my kant toe kom, maar ek glo regtig baie daaraan en ek dink die sitkamerteater is 'n groot platform vir ons akteurs vir werk. Wel, ek wil net vir die mense daar buite sê wat nou vanaand nie bevoorreg was om hier te wees nie. Regtig, dis experience. Laughter, crying, all of the above. Regtig baie dankie. Eating, drinking water, regtig belangrik vir jou stelsel. Julle baie verskriklik dankie. Verskriklik dankie. Dankie vir jou. Rowlings Rendezvous, Sitkamer Theater, launch. Ek is al reeds dak. My love handles lyk soos twee Koreaanse vissermanne wat vir my rugbad gehou.